Hoi, ek is Alberta. Ek is van Veldrif. Ek was 3 maanden ongelooflik siek geweest. Die Here het my op 'n baie lang pad gesit. En ek het hartkloppings van 180 kloppe per minuut gehad deur die nag. Ek het gedink ek gaan enige oomblik doodgaan. Ek kon later nie sluk nie. Ek het by 44 kg gaan draai. Ek wou nie vir myself in 'n spieël kyk nie. En die Here het gekom en hy het vir my deur alles geneem. So as jy wil weet wat met my gebeur het, kom luister asseblief na my getuienis.